Die weer is lekker aktief die naweek met daai tropiese weerstelsel wat nou swaar reënbuie kan meebring vir Limpopo en Mpumalanga. Ons het ook daai koue front wat gly oor die suidweste en agter hom gaan hierdie hoogdrukstelsel heel wat koeler weer inbring Saterdag vir die Kaapprovinsies en teen Sondag vir die noordooste. En dan raak dit weer lekker warm in die weste Sondag net in tyd vir die Kaapstad fietswedren. Dit gaan 'n lieflike Sondag wees met net 14 die oggend. Ligte suid-suidooste winde sal waai. 'n Sonskyndag, maar jy gaan moet vinnig ry want dit gaan baie warm raak die middag met 28 grade. Sterkte aan al die ryers. So kom ons kyk na jou volledige naweekvoorspelling. Saterdag agter daai koue front het ons hierdie hoogdrukstelsel wat nog ligte reënbuie inbring vir die suidweste en daai tropiese weerstelsel wat meer suidooswaarts versprei. En dan teen Saterdag aand gaan daai koue front eintlik daai tropiese weerstelsel help om stormweer te bring vir dele van Limpopo en Mpumalanga en veral die Laagveld waar ons wyd verspreide reën en donderbuie verwag laat Saterdag en oornag tot Sondag in daai omgewings, veral die Laagveld waar die weerdiens 'n vlak 2 waarskuwing in plek het. Aanhoudende reën en swaar reënbuie kan lei na oorstromings. Dan het ons ook 'n vlak 2 waarskuwing vir sterk winde, soos ons kan sien gaan versprei hier agter die koue front al langs die kus van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal, maar die wind wat ook optel hier al langs die Weskus. Die wind gaan begin kalmeer vanaf Sondag, maar hy sal sterk waai daar in KwaZulu-Natal met ook 'n fris tot sterk ysige wind wat gaan versprei oor die suidweste van Suid-Afrika en ook 'n skerp daal in temperatuur veroorsaak. Vroeg Sondagoggend nog 'n paar swaar reënbuie moontlik daar in Limpopo en Mpumalanga. Meeste van die swaar reën gaan opklaar later met net 'n paar ligte reënbuie wat vroeg kan val daar oor die noordooste van Suid-Afrika en nog reën sal val al langs die kus van KwaZulu-Natal. En dan teen 'n Maandag het ons bergwindtoestande wat gaan seker maak dit is bloedig warm in die weste van die land met nog 'n paar reënbuie wat kan val daar in die noordooste. 'n Matige begin aan jou naweek vir Suid-Afrika as ons kyk na die minimum temperature. Dis heel wat koeler Saterdag hier in die weste en die suidas vol van daai koue front en hoogdrukstelsel en ook 'n koue begin aan jou Sondag vir die suidelike binneland met net 4 grade in Sutherland en koud oor die binneland van die Karoo. En dan teen Sondag gaan die heel wat kouer weer versprei hier noordooswaarts oor KwaZulu-Natal met 'n skerp daal in temperature daar in Gauteng, Limpopo en Mpumalanga, net 20 in Johannesburg en Polokwane met warm weer wat terugkeer na die weste. En dan ook 'n koue begin aan jou Maandag hier in die blou skakering met minimum temperature onder 10 grade en later gaan bergwindtoestande vinnig die weste verhit met 41 in Vredendal en 'n baie warm 32 in Kaapstad en dit is steeds koeler daar in die groen skakering in die binneland van KwaZulu-Natal en die Hoofveld, net 18 in Ermelo en 'n bietjie warmer in Gauteng met middel 20s, eintlik lieflike weer. Dis al van my af, onweer of mooi weer. Geniet jou naweek.